Ek en Kobus het op die goeiedag mense, ek en Kobus het op die 3de Maart 2024 het ons gebid oor 'n paar dinge wat en onder andere was dit gewees vir die genesing van die diabetes wat ek gediagnoseer was so 'n paar jaar gelede. Ons het nie die Here vertrou, in geloof gebid soos wat die Here van ons vereis om dit te doen. Want ons weet sonder geloof kan ons nie die Here behaag nie. Ek het die spesialis wat ek by is, hy het my vir 13 bloedtoetse gestuur. En toe ek vir die tweede konsultasie by hom gaan, toe gaan hy deur die bloedtoetse verslag. En hy merk toe op dat daar geen aanduiding van diabetes was en so nie. En ons weet almal dat dis algemeen bekend dat diabetes nie genees word nie of jy gaan in remissie in en so. Ja, ek het net dadelik geweet, dit is net die Here wat so iets kan doen. Want daar is geen stelsel, daar is niks wat die Here kan beperk nie. Hy kan alles doen, hy kan alles genees. En ek wil net vir die Here loof en prys daarvoor en net vir julle ook sê, die Here kan enige iets doen. Hy kan jou finansies herstel, hy kan jou gesondheid herstel, ensovoorts, en die lys is baie lank en so. En ek gee net vir die Here al die lof en al die eer, want hy is die groot geneesheer.